Ek groet u weer eens in die mooi en edele naam van Jesus Christus. Ek is Dr. Hannes Redelinghuis. Welkom by ons Bybelskool. En ons gaan nou kyk na week 40a. Eindelijk is ons by hoofstuk 10 volgens die boek en sê Openbaring hoofstuk 2. Briewe aan die 7 gemeentes van Asië. En terwyl ons hierdie briewe of hierdie sendbriewe aan die 7 gemeentes gaan hanteer, is dit belangrik dat ons bietjie tyd vat met dit, want dis 'n magdom informatie in elke een van hierdie sendbriewe. En dit is my uiters belangrik dat ons sal sien hoe die, jy sal onthou dat toe ons die kursus begin het, ons sê daar is twee sleutels wat die kluis oopsluit. Die kluis, die boek Openbaring, die eerste sleutel was die boek Daniël en die tweede sleutel was die was die wêreldse geskiedenisboeke. Nou gaan ons meer in hierdie 7 sendbriewe gaan ons die wêreldse geskiedenisboeke hanteer as die tweede sleutel, en jy gaan ook dan sien hoe sekere goed wat voorspel was deur Johannes, wat die engel vir Johannes gesê 95 na Christus op die eiland van Patmos, hoe dat van hierdie voorspellings werklik in die geskiedenis vervul is. En daarom gaan ek ook vir sekere jaargetalle gee wat baie belangrik is. En ek wil tog vir die studente sê, hierdie jaargetalle vir my is uiters belangrik. Dit mag 'n vraag in die eksamen wees, so merk dit maar met rooi. Goed, ons begin met die eerste gemeente, die eerste brief aan die gemeente van Efese. Die tydperk daarso is 34 na Christus tot 170 na Christus. En die tydperk duur ongeveer 136 jaar. Nou gaan nie oor en oor dieselfde ding sê nie, want op hierdie stadium het almal van julle reeds boeke. Wanneer ons nou die beeldspraak gaan ervaar, in hoofstuk 2 moet jy net onthou wat in hoofstuk 1 ontdek het. Jy gebruik dit net weer so in hoofstuk 2. A. Ons het reeds gesien dat die 7 engele 7 boodskappers vir elke gemeente was. Ons het dit dus wat ons hanteer het. B. Ons het ook reeds gesien dat die 7 sterre precies dieselfde boodskappers was, wat ook as die sterre na verwys word. Met ander woorde, die 7 engele en die 7 sterre is precies dieselfde boodskappers wat na verwys word. Vir elke kerktydperk was daar 'n ster of 'n boodskapper. C. Ons weet ook reeds dat die 7 goue kandelaars is ook die 7 gemeentes van Asië. Goed. Nou gaan ons lees Openbaring 2 vers 1 tot 7. Ek wil net dalk 'n ding sê, dis hierso by Openbaring 1, Openbaring 2, Openbaring 3, waar die groot probleem lê in die boek van Openbaring. En dis een van die redes dat baie mense vir baie jare nie die boek Openbaring gelees het nie. Hulle lees die hele boek van Genesis. Maar wanneer by Openbaring kom, dan wel lees ons vir die eerste hoofstuk en maak hom toe, dan sê hulle, dis Grieks, hulle verstaan dit nie. Vers 1, Openbaring 2 vers 1 tot 7. Vers 1, skryf aan die enkel, ek sê of eerder die boodskapper van die gemeente van Efese, dit sê hy, dis God almagtig, wat die 7 sterre, of die 7 engele wat ook die 7 boodskappers is, wat hy in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 kandelaars. Lees net weer Openbaring 1 vers 20, en sien hoe word hierdie gedeelte bevestig. So jy kan die Bybel oopmaak, dan ons het reeds, ek dink in die vorige week dit hanteer. 1. Wat ervaar ons in die eerste versgedeelte? God ons Vader stuur die eerste boodskap aan die gemeente van Efese. En hier gebruik hy 'n boodskapper wat hy ook daar verwys as 'n engel. Die volgende sin stuur bevestig Johannes ons aandag daarop dat God self met hierdie gemeente praat. Terwyl hy die 7 sterre of eerder die 7 engele in sy regterhand hou. 3. Terwyl hy die 7 boodskappers in sy regterhand hou, dit bewys die beskerming wat hierdie 7 boodskappers van God sal ervaar, terwyl wil hulle sy werk doen, want God ons Vader tussen die 7 goue kandelare. So met ander woorde, terwyl hy sy 7 boodskappers op die engele in sy hand hou, beweeg hy tussen die 7 gemeentes, of ook dan die 7 kandelare.
Besef u hoe kostbaar is hierdie sewe gemeentes vir God? Die woord van God kan baie maklik gesê die sewe kandelaars, maar dit doen dit nie. Inteendeel heg God ons Vader soveel waarde aan hierdie sewe gemeentes, dat hy na hulle verwys as goue kandelaars, goud edelgesteentes. En daarom is iets van die koninkryk van God of Jaffa so verskriklik belangrik. Vers 2. Nou praat hy met die gemeente van die Efese. Ek ken jou werke en jou arbeid en jou leidsaamheid. Daar is drie dinge. Jou werke, jou arbeid en jou leidsaamheid. En dat jy, namelijk die gemeente van Efese, slechte mense nie kan verdra nie. En dat jy dit op die proef gestel het, wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie. En hulle leenaars bevind het. Selfs in hierdie 21ste eeuw, beweeg ons nog steeds in hierdie tydperk, waar mense kom en sê hulle is apostels en profete, en in die tussentijd, dis nie wat hulle is nie. Dis nie wat het is nie. Ek het nou die dag een snaakse ding gehoor, iemand het my gesê dat hulle kerk is besig om kursuses aan te bied in profetiese bedieninge. So as jy dink jy is een profeet, dan kan jy die kursus bywoon, en dan leer hulle jou om te profeteer. Dis nie wat die Bybel sê nie. My Bybel sê, gaan lees 1 Korinthe 12, 1 Korinthe 14, hy sê, God gee die gawe soos hy wil. Hy het nie gesê, kom leer een rympie aan nie. Of kom leer aan, hoe gaan jy sekere profeties oor mense uitspreek nie. Hy sê, daar is tale, uitleg van tale, woord van kennis, profesie, en hy praat handoplegging tot geneesing, onderscheiding van geeste, daar is 9 gaves. En God gee soos wat hy wil. Ek kan nie kom in een ruimpie gaan aanleer en sê, dit is die bybelskool, of die profetiese school het my so geleer nie. Dit vind my so amper op het, as dit nieuw uit kan wees. Ek weet nie, ek los het vir u om bietjie aan te dink. Wanneer een persoon my kom en sê, die Heere het gesê, dan moet nie iets wees wat jy by op een kursus gaan leer het nie. Dit moet wees, hy het van God gehoor, of Jaffa, en hy bringt my die boodskap, wat gegee was. Hy sê, daar is mense onder julle, wat sê hulle is apostels, en ons lewe in die tyd, mense wat sê hulle is apostels, en dan is het nie, en dan maak hulle stellinge sê, hulle sal nooit sterwe nie, en massieve groot kerke, en al die goed om hulle gebouw, vir hulle aardse goed versamel, dis nie wat het is nie. Heere sê vir jou rykman, gaan verkoop alles wat jy het, en kom achter my aan, dis wat ek jou leer. Die Bybel sê, hy weggegaan met 'n swaar hart. Die slechte mense, wat jy nie kan verdra nie, dat jy het hulle reeds op die proef gestel. En jy het uitgevind dat hulle nie apostels is nie. En ons lewe in die tyd van die groot leen vandag. En dis ook ons my uiters belangrik is, dat die inligting wat jy kry oor die eskatologie, deurgebid is, nagevors is, ek wil amper 100 keer sê nagevors is, dat ons seker is die feite wat die studente kry in die eskatologie, is geopenbaarde woord. En die hapie ons sê vandag so, en ons sê oor een week anders dan nie. Die feite wat neergeleg word, is dit wat uiters belangrik is. Nou hier praat hy met, hy noem 4 goed op die sol. 1. Eerstens maan God die gemeente van Efese, dat hy hulle werke ken, want God is alwetend, en jy kan hom, ek gaan so in klein Afrikaans sê, jy kan nie God of Jaffa blaf nie, hy weet alles. Ek ken ook julle arbeid, en dit wat julle vir my koninkryk doen, terwyl julle ook verdruk word, julle lydsaamheid, want hy sê, ek herken julle lydsaamheid, dis een soort verdrukking, en dis nie die groot verdrukking nie, daar is pastoor wat preek, ons gaan nou dier die groot verdrukking,
as hierdie die groot verdrukking is nie te bad nie. Is nie te sleg nie. Want ons doen is sonder om 'n merk op ons regterhand en voorkop te hê. Terwyl Openbaring 13 sê, die groot verdrukking sal niemand koop of verkoop sonder die merk op hulle regterhand en voorkop nie, die mikroskopie implanting. Ken julle lydsaamheid? Ken julle lydsaamheid? Ek wil vir julle sê, as jy arbeid in die koninkryk van God, weet een ding, hy ken jou lydsaamheid. Die Bybel sê inteendeel, hy sê, julle sal gehaat word, ter wille van my naam. Wanneer ons begin kyk na die geopenbaarde name van Jaffa en Elohim, Elohim en Yeshua, die Ruach HaKadosh, wanneer ons na, by dit kom in die derde jaar, en ons na die goed begin kyk, dan gaan jy achterkom, wat is dit as die woord sê, julle sal gehaat word ter wille van my naam. Ons was nog nie gehaat ter wille van sy naam nie. Jy sal gehaat word wanneer jy nie meer begin preek, wat die kerk preek nie. Wanneer jy nie meer begin glo wat die kerk glo nie. Maar glo wat die woord van Jaffa vir ons sê. 3. God gee erkenning aan die gemeente van die Efese dat hulle slegte mense nie kan verdra nie. En dat die gemeente hulle self nie meer sulke mense vereenselwig nie. Dis wonderlik. Vers 4. Wat merkwaardig is, is die feit dat God kennis geneem het, dat hierdie gemeente van Efese het selfs die valsproef apostels op die proef gestel, en hulle werke is bevind dat hulle leenaars was. My Bybel sê, die 33 Afrikaanse Bybel sê, toets elke gees, en kyk of hulle van God is. Elke gees moet ons toets. En dis ook al 100 keer in my boeken gesê, wanneer die enig iets in my boek lees, toets dit met die woord van die Here. Kyk of het skriftuurlik is. En ek denk, het is die enigste skrywer in die wereld, wat sy persoonlijke e-postnommers en telefoonnommers voor in sy boeken sit. En ek sê, as jy kom al vir punt in my boeken vind, wat nie strook met die dogmatiek wat jy in jou kerk geleer het nie, dan sit jy reg om my te bel en met my te praat daaroor. Maar wys my wat die 33 Bybel sê. Moet my nie wys wat jou kerkse dogmatiek is nie. En as ek verkeerd is, dan maak my boek reg om met die Bybel aan te pas. Hoekom? Want is geopenbaarde woord. Stel dit op die proef. Wanneer ek vandag 2015 terugkyk hoe hierdie gemeente van Efese tussen 34 na Christus tot 170 na Christus self stryd gehad het met vals apostels, besef ek net weet, terwyl ons stryd het met hierdie agnostiese Bybelvertalings en hoe groepe van ons eie protestante kerke selfs profete dit goed praat, besef ons net dat dit reg deur die geskiedenis die manier was hoe die Satan deur valse mense die werk van God ten gronde gedryf het. Die antwoord is, God ons Vader of Jaffa weet alles. Ons soek alle dinge, sê die woord, en behou die goeie. Vers 3. En dat jy, in hakies, namelijk die kerk van die Efese, verdraaid en leidsaamheid besit en terwille van my naam gearbeid en nie moeg geword het nie. Paulus kom en hy sê, dis nie hy wat begin het nie. Dis hy wat volhard het tot die einde toe. Help nou ons begin vandag en môre is ons moeg nie. En ek het soveel keer gesien in die kerke, in die jare wat ek pastoor was, of herder was, 18 jaar herder van gemeentes was. Jy kry ouwe tot bekering kom en hy hart op sy bene af, daar eerste 2 maande. En dan skielik sneeuw begin hy spoed verloor. En jy kan doen net wat jy wil. Dis deze my tyd wanneer persoon net tot bekering gekom het, en nie werkelijk tot wedergeboorte nie. En dis een groot verskil. Hy sê, dat jy namelijk die kerk van die Efese, dis nommer vers 3, verdra het, en leidsaamheid besit, en terwille van my naam gearbeid, en nie moeg geword het nie. Terwyl die gemeente van Efese verdraagsaam was, het hulle leidsaamheid in toon gestel, terwyl hulle tydig en ontydig vir die naam van Jesus Christus gearbeid het, sonder om moeg te word. Wanneer ek na die beeldspraak namelijk moeg word kyk, ervaar ek dat dit is nie, dat dit nie was, dat die gemeente afgemat was nie. Inteendeel, het hulle alles moontlik gedoen om God te behaag. Wat ek nou net gesê. Vers 4. Maar ek, dis Jesus Christus,
het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Nou hier so punt nommer 1. Wat opvallend is, volgens die geskiedenisboeke, was daar sekere van die mense in die gemeente van Efese, die volgeling van, Jesus Christus was, teruggedraaid na die afgodediens waar hulle voorheen gewoond was. Dit nie vreemd nie? Weet jy wat sê die Bybel as jy terugdraai? Hy sê soos 'n hond wat na sy eie braaksel terugkeer. En daar lek. En dis ook al in Openbaring, in die 7de brief aan Laodicea sê, Laodicense, skuis tog, daar is Openbaring 3 vers 17 tot 22, in daai gedeelte sê hy, maar jy is nie koud nie, jy is ook nie warm nie, ek gee jou uit my mond uitspoeg. Omdat hy nie koud of warm is, sê daai toestand, maak jou naar. Ek wil vir jy sê, as jy wil naar word, drink 'n glas lou warm water in die oggend as jy opgestaan het. Dan voel jy jou hele hartslag kom sommer so op. En dis hoe die kerke wêreld vandag vir God ons Vader of Jahwe lyk. Dit maak hom naar. Hy sê jy uitspoeg. Ek wil nie nou oor die 7de kerk preek nie. Ek kyk net wat hierso gebeur. Hy sê vir ons dat jy moet onthou waarvandaan jy uitgeval het. Hy sê, doen die eerste werke, alles kom ek daar uit jou kandelaar, vers 4, maar ek, Jesus Christus, teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het, dit is verskriklik, as een mens sy eerste liefde verlaat het, en as dit gebeur het, Paulus skryf, en hy sê, dis soos wanneer die duivel uitgedryf word, dan gaan hy na fontein, waterlose plekke toe, en na tyd, dan kom hy terug met 7 erger as hy, dan is hulle 8, En as die tempel leeg vind, of die huis leeg vind, dan trek hulle daar in. En dis vir daai ou amper onmoontlik om weer tot bekering te kom. Wie is dit? Dis hierdie ou wat sy eerste liefde verlaat het. As jy jou eerste liefde verlaat het, dis verskriklik moeilik om terug te kom. Dis harde werk. Maar, dis nie onmoontlik nie. Daar is genade. Want ons lewe steeds vandag in die genade tydperk. Ek wil weer nommer 1 lees by vers 4. Wat opvallend is die geskiedenisboeke, was dat sekere mense, van die mense in die gemeente van die Efese, verskoon my, die volgelinge van Jesus Christus was, teruggedraaid na die afgodediens waar hulle gewoond, waar hulle voorheen aan gewoond was. Want ek my volgende vers geleelde, let op na die beeldspraak wat hier te sprake is. Vers 5. Onthou dan waarvandaan jy uitgeval het, en bekeer jou en doen die eerste werke. Dis nou hierdie ou wat sy eerste liefde verlaat het en teruggekom het. Daar is genade. Want die skrif sê, onthou dan waarvanaf jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke. Anders kom ek na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer. Hier is 'n ultimatum. Bekeer jou. Draai om. Kom terug. Vers 5. Onthou dan waarvanaf jy uitgeval het, en bekeer jou, en doen die eerste werke. Bekeer jou, doen die eerste werke. Anders kom ek na jou toe, as jy jou kandelaar, van sy plek verwyder, as jy jou nie bekeer nie. 1. In die versgedeelte herinner God Almagtig hierdie gemeente om te onthou, hoe hulle voorheen tot bekeering gekom het. Daarom gebruik God die term, onthou dan, waarvan dan jy, in hakkies, namelijk die gemeente van Efese, uitgeval het. Nummer 2, wat wonderlik is hierdie versgedeelte, is dat God meegevoel het, met die gemeente, wanneer ek die rest van die sin lees, dit lees, en bekeer jou, in hakkies, luister na die uitnodiging van God, en doen weer die eerste werke. Die uitnodiging, bekeer jou. En alhoewel hierdie sendbrief aan die gemeente van die Efese is, wil ek vir jy sê in hierdie tyd, as jy lou geraak het in die geestelike lewe, daar's genade, bekeer jou, kom terug by hom. Hierdie gemeente word 'n tweede kans gegeen deur God, met hierdie uitnodiging. Wat hulle met hierdie kans gaan maak, bly oop 'n vraag, want die volgende gedeelte van hierdie versgedeelte, hoor ek die erns in die stem van God, wanneer hy sê, nommer 3,
anders kom ek gauw na jou toe. Hy kom nie om vriende te maak nie. Hy kom met 'n ultimatum. Anders kom ek gauw na jou toe, om wat te doen. Kyk wat sê, onthou u dat ons reeds gesien het, dat God ons Vader, tussen die 7 goue kandelaars rondbeweeg? Ja. Nou dreig hy, hierdie kandelaar is 'n beeldspraak, vir die gemeente van Efese, dit weet u nou al sees, reeds. So die kandelaar, die eerste kandelaar, die gemeente van Efese, om hom van sy staanplek te verwyder. Skielik klink die toon in Godse stem nie meer so rustig nie. Maar ek ervaar nou 'n besliste ernstigheid in sy stem. Luister wat sê. Bekeer jou. Doen jou eerste werke, of ek verwyder jou uit jou staanplek of posisie wat jy besit het. Gaan weer al laaste gedeelte lees. Luister na die stem. Bekeer jou. Hy sê keer terug. Doen die eerste werke, kom terug, die uitnodiging, en nou die ultimatum, bekeer jou, weer, doen jou eerste werke, of ek verwyder jou uit jou staanplek of posisie, wat jy besit het. Terwyl die uitroep na die gemeente uitgegaan het, besef ons, dat hierdie gemeente van Efese, steeds in die genadetyd van Jesus Christus geleef het, en daarom was aan hulle 'n tweede geleentheid gegee, om hulle van hulle afgode godsdienst te bekeer. Vers 6, maar dit het jy, dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. 1, in die verse gedeelte spreek God sy tevredenheid uit, omdat hierdie gemeente van die wese, ook die afgode werke van die Nikolaïte, die afgode aanbidders in daardie tyd was, gehaat het. God Almagtig verklaar, dat hy hulle en hierdie afgode, dat hy ook hierdie afgode haat. God het nog altyd afgode gehaat. Dit is hierdie toestand, dit is hierdie godsdienst toestand, wat hy nie meer tevrede is nie. Dit is hierdie gedaante van godsaligheid, waarvan die krag verlore gegaan het, wat hy nie meer tevrede is nie. Hy haat dit. Vers 7. Die oor het, laat hom hoor wat die gees van die Here aan die gemeente sê. Luister. Die belofte. Aan hom wat oorwin, sal gee om te eet van die boom van die lewe, wat binne in die paradys van God is. Nou het jy geweet, hierdie is een van die 3 skrifte in die hele Bybel, waar daar net van die paradys gepraat word. Het jy het geweet? Ek wil onthou, toe ek 'n kind was, het ek groot geword, en die kerk het ons geleer, dat Adam en Eva het in die paradys gebly. Grootste leen ooit. Op hierdie aarde is daar nie 'n paradys nie. Nee, vandag die katolieke en die communiste het een plek geskep, hulle noem het Ethiopia, een aardse paradys. Die ouwe nieuwe apostel mense sê dat, my huis is my Ethiopia, daar waar ek gelukkig is. My werk is my Ethiopia, my paradys, dis waar ek gelukkig is. Terwyl die Bybel nie so sê nie. Adam en Eva was nooit in die paradys nie, hulle was in die tuin van Eden gewees. Hier is die een plek waar hy praat van die paradys, dis 'n belofte in die hemel. Die ander keer was wanneer Jesus aan die kruis hang, en die 2 sondaars weeskante van hom hang, en die een sê, as jy God is, haal ons al 3 af. En die ander een sê, Here, dink aan my, wat antwoord die Here hom? Vandag, heden sê hy saam met my in die paradys wees. Waar? Op die aarde? Nee, in die hemel. En die derde keer is in Openbaring 22, want hy praat van die paradys waar die boom van die lewe staan, en die troon van God is, en die stroom van lewende waters uitvloei. Dit is die enigste 3 kere, wat hy in die Bybel van die paradys praat. Net so vir interessantheid onthaalwe. Lees weer vers 7.
Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees van die Here aan die gemeente sê. Aan hom wat oorwin, sal hy gee om te eet van die boom van die lewe wat binne in die paradys van God is. 1. Wanneer ek hierdie sinnesnede sien wat sê, wie oor het, laat hom hoor wat die Gees van God aan die gemeente sê, besef ek onmiddellik dat dit in hierdie gemeente van Efese was, wat mense wie steeds 'n geleentheid gehad het om gered te word. Die enigste vereiste was dat hulle moes neig na die roepstem van die Heilige Gees van God. Gereeld, terwyl God Almagtig hierdie sewe gemeentes of kerke in verskillende tye aanspreek, kom hierdie selfde uitroep na vore. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees van God aan die gemeente sê. In werklikheid sê hierdie spesifieke skrifgedeelte, kies vandag wie jy wil aanbid. Maar onthou, God hou jou verantwoordelik vir die keuse wat jy maak. Selfs in hierdie 21ste eeu, vandag. Paulus sê, kies wie vir God jy wil dien. As jy afgode wil aanbid, aanbid hom. As jy 'n pantheïstiese God wil aanbid, want God en alles is God, solank ek God is, dis reg, doen dit. Maar weet een ding, die woord sê, oor al hierdie dinge gaan ek jou in die gerug bring. Die keuses wat ons maak, beïnvloed ons lewens, en jy gaan my nie glo nie. Die keuses wat ons ook maak, beïnvloed ons nageslagte se lewens. Dit is amper soos in politiek. Die politiek speel 'n rol, nie net vandag nie, maar in die geslagte om te kom. Die besluite wat ek in my politiek neem vandag om vir sekere partye te stem, het 'n effek op my nageslagte. En dieselfde met die geestelikheid. Die besluite wat ek nou neem, gaan ook 'n effek hê in my kinders en my kleinkinders en my nageslagte na my, en dieselfde met u. Kies vandag wat jy aan God jou wil dien. 2. Wanneer ek hierdie gedeelte lees wat verklaar aan hom wat oorwin, besef ek opnuut dat dit nie almal is nie, aan hom. Hy sê nie aan almal wat oorwin nie. Hy sê aan hom wat oorwin, wat aan die gemeente behoort, wat gered sal word nie. Inteendeel leer ek uit hierdie gemeente van die Efese, die eerstes is dat hulle wie nie wil hoor nie, dan aan hom wie oorwin. Dis nie hulle wat oorwin nie, dis hy en sy, hom en haar. Een enkel is hier, enkel is daar. En dis hoe die Bybel sê, is nie elkeen wat sê, Here, Here, wat sal ingaan nie, is hulle wat die wil van my Vader gedoen het. En dit gaan jy baie beter verstaan wanneer ons later, oor 1 jaar of 2, wanneer ons in dieper besonderhede by die verborgen name van God gaan kom. Gaan hierdie 'n groot rol speel. Ek gaan nog hierdie een punt, ek het gou my notas net loer hierso. Ek gaan nog hierdie een punt gou hanteer. Nommer 3. Nou sien ons die beloning vir hulle wie gehoor en oorwin het. Sal ek God ons Vader gee om te eet van die boom van die lewe. Wat 'n wonderlike voorreg. Onmiddellik sien ons weer die beeldspraak wat hier gebruik word, wanneer God verwys na die boom van die lewe. Later sê hy self, sien dat in die hemel word nie vleeslike mense toegelaat nie, maar net verheerlike geestelike mense. Daarom is dit nodig dat die geestelike mense in die hemel nou moet eet van die boom van die lewe. Hierdie beeldspraak is verwysend na Jesus Christus, wie die boom van die ewige lewe is. In die hemel eet mense nie kos nie, en mense word nie siek nie. Ons gaan later by Openbaring 22, want hy sê, in die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Dit het te doen met die geestelikheid. In die hemel is daar nie siekte nie, daar is nie trane nie, daar is nie hartseer nie. Wanneer ons Openbaring hoofstuk 22 behandel, sy presies verstaan, waarom ek na Jesus Christus verwys as die boom van die ewige lewe. Ons gaan net hierso stop, die tyd is omtrent deur, want ek wil nie by die volgende punt begin en in die helfte stop nie, so ons gaan 'n koeldrankie drink of 'n koffie drink, baie dankie dat u ingesit het, sal net met u gesels, die Here seën, amen.